Ek het net gepraat van Moses, nê. Hy Moses het vyf verskonings, jy moet daai teks gaan lees, nê. Hy het vyf verskonings wat hy so in 'n ry uitreig. Here, nee, nie ek nie. Daar's die eerste een, praat die Here met hom. Dan sê die Here, nee, maar hier's nog 'n rede. Julle onthou die ene, nê? Hy kon nie lekker praat nie. Hy sê, nee Here, maar hierdie ouens gaan my nie glo nie. Hy sê, Here, hierdie ouens gaan nie aanvaar dat U met my gepraat het. Hulle gaan sê, jy lieg man, wie is hierdie God wat met jou gepraat het? So gaan hy deur 'n reeks van vyf verskonings wat keer dat hy uitstap en doen wat God van hom vra. En hierdie vyf verskonings is almal net sy eie vrese, net sy eie insekuriteite, net sy eie swak selfbeeld. Al die verskonings wat ons vir onsself gee om nie aktief te gaan doen wat die Here vir ons vra nie. Al daai verskonings kan ek oorkom wanneer ek net leer om te sê, Here, U is wie U is en U doen wat U sê U sal doen. Ek maak met alles in my staat daarop en voor ek amen sê, gee ek die eerste tree om te gaan doen wat hy vir my vra. Jy kan nie wag tot jy lank genoeg 'n Christen is voor jy die goed doen nie. Jy kan nie wag tot jy gelukkig voel nie. Jy kan nie wag tot jou insekuriteite verdwyn nie, want dan gaan dit nooit hierdie kant van die ewigheid gebeur nie. Maar jy kan oor dit kom as jy leer om God in die situasie aktief te vertrou. Moses het al sy verskonings. Weet julle wat sê die Here vir hom elke keer? Julle moet die storie weer gaan lees. Dit is 'n fantastiese storie. Julle onthou wat sê die Here elke keer vir Moses? Moses, ek is by jou en ek gaan saam met jou. Gee Moses sy volgende verskoning. Sê die Here, Moses, ek is by jou. Ek gaan saam met jou. Gee Moses sy volgende verskoning, sê die Here vir hom, wel, ek is by jou. Ek gee vir jou die toerusting. Vat hierdie stok, slaan hy water. Ek is by jou, ek gaan saam met jou. Ek werk in jou en deur jou. Totdat Moses uiteindelik kom by 'n plek waar hy glo dat God is wie hy is en hy doen wat hy sê hy sal doen. En toe hy God daarvoor vertrou, toe gaan hy Egipte toe. En toe neem hy God se volk uit Egipte uit weg na die beloofde land.